Ach nee, ach als kies man, als ik het geweten heb af. Waarom Trom? Je hebt recht zo. Ik kom op een hand weerkom. Als ik op een paar naar ons toe. Nee man, naar jou toe. Mij toe? Ja jong, die brief is voor jou en hij komt nou onder in die kaap uit. Kaap uit? Ik ken niemand in die kaap niet. Hoe lang is het? Niemand ken jou man. Ha. Ah, kom eens onder een koffie. Wat van die brief man? Koffie is belangrijker als een brief voor die kaap. Dis veldmeester Jan Tromp daai. As hy hier uitslaan, gee dit altyd 'n ding af. Ek het nie gaan pawie opkommandeer nie. Jongens, die mans moet ry met hulle ry soos die lewe hier in die grens. Gaan maar bly om te hoor. Nou maar hoe nou anders. Maar dit is ongelooflik. Wag, laat ek ook sien. Ken jy hierdie oom Reinou Woudberg wat jy al hierdie goeders nagelaat het? Nee oom, nog geen kant af nie. Wat? Een huis in die Kaap, een plaas, nie twee plaas, juwele, geld, perre, vee. Huisraad, dis 'n fortuin. Ek wil nie in die Kaap gaan bly nie, tante. Maar dis nou jou goed, jy moet dit gaan vat, man. Ek moet alles gaan verkoop en kom ek terug. Ek dink nou net. Jy gaan sien waar jou ma en jou pa gebly het. Jy gaan loop waar hulle geloop het. Jy gaan weer terug na hulle wêreld toe. Maar dis nie my wêreld nie, tante. En sê nou jy hou van die Kaap. Wag nou. Jou pa het ons vertel van die oom Reinou van jou. Die skatryk broer wat so in die veld rondswem. En die huise wat jy geërf het is propvol skatte. Ek stel nie aan skatte belang nie, tante. Ag, jy sommer nou net weer wat weg dwars. As dit dan nou so lekker is aan die Kaap soos hulle sê. Hoekom het Paula destyds na hierdie wêreld toe gekom? Ons wag vir die koffie tans teen. Julle mansmense, daarom is die wonderlikste nuus en julle dink net aan koffie. Jou pa se broer Gillian? Ja, sy oudste oom. Enigste ouer was net die twee van hulle. O, veels geluk, jong. Dis 'n taai ding om met 'n mens te gebeur. So rykdom, so onverwags. Tromp. Is dokter Boer al weg? En hy het hom gou baie veilig aan boodskap gegaan, so jy kan maar sy se pad betaal weer. Dat is eindelijk jammer. Jammer? As die gouverneur van Batavia weier om vir hom wapens te gee, is ons hier in Graafwyk net in die moeilikheid. Ons weet ook, hy het nie baie geld nie, hy sal maar moet smeek en bedel. Ek verkoop sommer al daai goed en stuur die geld Batavia toe. Hey, nee, wag nog, Gillian, wag nou, moet nou nie oorhaastig raak nie, man. Jy kan mos maar net jou goed gaan verkoop nie. Wen of verloor, oom, ek bly nie in die kamp. Ja, dag Arnold Wiesler. Ja, koos drink. Jy werk hard. Vir wie nogal? Ek het nie 'n baas hoor, ek werk vir myself. Dink ook vir myself. Nou, Albrecht Tafel sal bly wees. Hoekom? Hy dink hy het alles geërf hier op Noordgedag. Sê wie nogal? Nou, hy loop oor en vertel wat hy met sy oorlede swaarse goed kan doen. En sy dink is klaar syne. Man, sy dinges. As daai prokureur Colvert nie sê dis perre nie, wel dan is dit nie perre nie. Ek is die voorman hier. Ons sal saterdag aan die vergadering hoor of die storie waar is. Kom julle saterdag aan nog die gewone tyd? Ja. En meester Edeman sal ook hier wees. Meester sê daar sprake van 'n Hollandse vloot op pad. Met al hierdie Engelse magte in die Kaap.
Een wagen die vloed toch alweer? Dat zal ons later gaan hoor. En ook of jij dalk een van die dag voor Albrecht daarvoor gaan werken. Hoor van die wa, die nuwe een. Pa het verkoop. Ons het mos nog een. Ons kan nie met een wa boer nie. Hoekom doen pa dit? Weet jy nie. As ons nie geld het nie, soos jy, kan ons nie aanhou boer nie. Pa doen wat hy kan, Karl. Ons moet aanvaar en hom probeer help. En hoe doen ons dit? Hy praat dan nie sy woord daaroor nie. Dis seker nie maklik om vir jou kinders te sê jou geld is op nie. Stil bly gaan ook nie help nie, ne? En moed opgee ook nie. Want Lina verwag binnekort goeie nuus en dan sal al ons probleme opgelos wees. Suzette, ons het wiele nodig, nie drome nie, man. Ons seun lyk vies oor iets. Ag nie wat. Hulle gaan saterdag aand na Arnold toe. Alweer, die ventjie dis daar elke week 'n partytjie. Altyd Karel en Suzette. Ons dogter is die gewildste meisie aan die Kaap, Albrecht. Almal nooi haar dieselfde. Arnold Krishner is nie goed genoeg vir my dogter. Sy die dag wel kies, sal jy dit maar moet aanvaar. My dogter kry net die beste. Net die beste. Die beste? Hoe lyk hy? Wel. Hy baie geld hê? Ek wil nie vir jou seermaak nie, Albrecht, regtig nie. Maar ons kan nie so aangaan nie. Jy kan met prokureur Kolder in die Kaap gaan praat. Jy kan vir hom reguit vra wat in Reynou se testament staan. Dis mos jou reg om te weet, Albrecht. Nee, ek weier. Geld het ek nie, maar my selfrespek dit het ek nog. Ek weier om voor daai vent te gaan kry. En ons probleme dan? Sal regkom. Ons is bly jy is hier, Gilliam. Ons is bly jy is bereid om te help. Wat moet ek doen, kommandant? Sê vir die Engelse daar in die Kaap, ons sal nie oorgee nie. Die Republiek van Graaf Reinet is onafhanklik en hy gaan sy onafhanklikheid behou. Ons sal met ons lewens veg daarvoor. Wag nou, David, wag nou. Wat kan hy meer sê as wat Bresler vir hulle vertel het? Die Engelse regering se nuwe landraad sê by ons is Bresler en hulle wil die man op ons afdwing. Ja, môre gaan hy weer terug Kaap toe om verslag te doen. In ander woorde, Bresler ry saam met my. Hy dink mos ek almal omkoop om die eet af te lê. Dis nou die eet van getrouheid aan die Britse koning. Maar wat moet ek doen, kommandant? Ons het inligting nodig, Gilliam. Ons moet weet of die Kapenaars gaan opstaan of nie. Ons moet weet of ons nie dalk alleen is nie. Wapens, kruit, dit is baie belangrik. Want as iets leeliks hier moet gebeur, dan ons nie skiet goed nie. En waar kry ek hierdie inligting? By iemand wat vroeër hier by ons was, die skoolmeester Edeman. Jy kan hom vertrou. Hy is een van die steunpilare van die patriote. Maar jy moet net vir hom 'n spesifieke boodskap gee, dan sal hy weet ons het jou gestuur. Jy moet vir hom sê, Voyer het in Algoa Bay veilig aan boord skip gegaan. Hy weet dus van Dr. Voyer se sending. Groet ek meneer. David. Kom sien Gilliam. Kom sien te Gilliam. Ek het steeds die gewoonte om gedurig perde te wissel. Jy sê mos ek kry goed jammer. Ja, jy ken hom mos. Adrian nou hierdie sektor hierso.
Ken jy die wêreld? Ja, na die ooste en die noorde toe, meneer Breslin. Waar die moeilikheid maar gewoonlik is. Maar ons mag mos deesdae nie meer ons eie gesteelde goed gaan terughaal. En tog doen julle dit. Wie anders hulle nie. Wel, as julle die eed aflê, sal die Britse regering julle help. Dan sal orde wees. Ons het baie ondervinding van die Kaapse regering, meneer Breslin. Hulle kan nie ons probleme oplos. En nou gaan julle dit self probeer doen. Al het werk. Meer geweld gaan nie probleme oplos nie. Dit skep net meer probleme. Liefde broeder, nie haar nie. Joom nie. Sê dit vir die mense wat ons huise afbrand, ons goed steel. Sit neer, hy huister my in. Dit maak my bang. En nog 7 van my manne hou dop doel van ander. Doen soos hy sê, broeder. Dis beter so. Kyk nou net daar. Sommer 'n prediker ook. Ons gaan sommer lekker aan die sing raak vandag. Ja. Is die myn heer Woudberg daar by Antoine Vonk? Wie is hy? Andros Bessler van die Kaapse. Andros, ne? Wie is Andros nogal? Ek verteenwoordig sy majesteit se Britse regering in Graafrenet. Weet sy majesteit dat jy nou hier rond door plek van jou werk? Ek is juist op pad Kaap toe om die regering verslag te doen. Jezus, die iemand moet gaan sê, daar was niemand hier in Graafrenet wat by die koning wil zweer. Nog een van die slimme nieretjes wat allerhande liegstories in die Kaap aandra. Liegstories en skinderstories. Soms al wat jy kan doen, hè? Ek is op plan om jou waarheid te praat, nee, buis. Dis my opdrag. Jy waarheid? Wat gaan jy van my sê? Laat ons toch in vrede uit mekaar gaan, broeder. Op my hoed, broeder. Sip hom op. Dit is warm. Sip op. Hoe sê jy? Ek wacht, meneer Landros. Ek wacht. Die regering weet reeds alles van jou, Konrad Buys. Ek is die lus van jou slimbreikies, die Breslin. Ek gaan sê jy is een rover en een dief en een kwaadsteker. Maar jy weet het, mos Buys. Hoe vraag jy nou? Ach, neem my en op dus nou wil jy lekker. Het ook my engel. Maar nou 3 gaat in hom gaan hê, soos ek, 1 soos jy, dood is toch maar dood nie waar nie. Maak dit soos die domie sê, waar ons in vrede uit mekaar gaan. En maak gauw, want ons moet nog vars perre kry en ons pads ver. Is dit nie vergeet nie. En jy sal nog betaal. Ja, dominee. Verhandelings is goed, maar partij keer is het maar goed als een man zijn vinger op die sneller is. Ja. Binnen 1 jaar moet u besit neem van die eiendom. Vir ten minste 2 jaar lang moet u in die huis hier in die Kaap of op die plaas nooit gedag in die Wynberg gaan woon. Dit is die belangrikste voorwaarde. As ek dit nie nakom nie? Oorweeg jy dit? Ek vra as 'n mens dit nie nakom nie. Word u oom se swaar die eienaar van al die besittings. Met ander woorde, u verloor alles. Dis nou my oom Reinou se vrou se broer. Meneer Albrecht Daver, ja. Hy is die enigste ander oorlewende familielid.
So ek moet 2 jaar in die Kaap kom bly. Ja. Daar's nog een verder bepaling. As u nie die voorwaardes nakom nie en u oom erf alles, dan mag sy kinders nie by hom erf nie. Nou wie dan? U kinders. Kinders? Ek het nie kinders. Ja, ek moet erken, dis 'n testament wat dit meneer Reino Wildberg sou kon opstel. Werkwaardige man. Wonderlike sin vir humor gehad. Verwronge sin sou party sê dis nou die wat daaronder moes lê. Dis nou meneer Albrecht Davel se kinders. Nee, meneer Wildberg. Meneer Davel self. Hy is die slagoffer. 25 jaar lank het die oom hom laat dink dat hy die erfenaar sal wees. En Albrecht het hom geglo. Derhalwe het hy sy eie sake verwaarloos. Ek dink nie hy weet eers dat hy bestaan nie, arme man. Noem jy dit 'n sin vir humor? Nee, kyk, u vader en u oom Reino was op dieselfde vrou verlief, sê. My moeder? Nee, u oom se vrou. Sy was eintlik verlief op u vader. En hulle sou trou. Maar toe gebeur daar iets wat was weet niemand presies nie, maar daar was sprake van 'n geheimsinnige brief van die vader af. Het was weer hoor te trou sy met Reino en die vader met die moeder. Die ouers is kort daarna in die grensgebied toe. Dus daardie brief is waarskynlik nie deur my vader geskryf nie. Ek weet net dat jou oom Reino se vrou bitter ongelukkige mens was. Of sy uitgevind het dat die brief vals was, weet ek nie. Maar sy het haar letterlik doodgetreur. En dis iets wat jou ouma nooit vergewe het nie. Haar hartseer en die gebrek aan 'n erfgenaam. Ek dink hulle was ook maar net 'n naam getroud. Dis nie 'n sin vir humor nie, dis straf. My straf haar familie omdat sy hom nie wou aanvaar nie. Omdat sy hom heel waarskynlik verwyd het. En nou sê ek hier oor die straf moet kom uit jou. Jy klaar? Amper. Kom man, die koets wag. Dit is my vreeslik swaar, weet jy. Wat? Om so gedurig vir Paul te jok. Ek wens ons hoef nie so stil te bly oor die vergadering sê. En altyd op nooit gedag. Wel, dit is nodig. Jy weet mos ons kan nie met Paul praat oor die dinge nie. Ja. Kom. In elk geval, gee dit aan die voorman daarop nooit gedag. Sy naam is Koos Trink. Ek sê in die brief dat hierdie nuwe eienaar is en hy moet maak soos hy sê. Trink. Trink. Dankie. Ek wil graag 1000 riksdaalers ook hê. 1000? In munte asseblief. Sê dat die Britse besitname het ons net papiergeld en 'n paar Britse shillings. 1000 riksdaalers. Dis baie. Te veel vir my oom Reino se boedel. Nee, die geld is beskikbaar. Dis nie moeilikheid nie, dis net baie. Los maar meneer Kolwer, ek wil graag uitvind of my oom se boedel werklik sterk genoeg is om so iets voort te skiet. Nou weet ek. Baie dankie. Tot weer sins. Regte van pech. Mal. Dank. Voor wat toch al? Voor die wind is die laat nacht opkom, jou noezelding. Sal nie, man, is te droog. Ja, maar vat die jas, jy weet nooit. Ek weet. Koos Trink. Trink, ja.
Hoe weet je dat? Mijn naam is Gillian Woudberg. Oorlede Reino Woudberg was mijn oom. Sê wie? Sê procureur Kolwe. Hij heeft voor mij een brief gegeven. Dat zei ik wat het voor jou gee. Kom ons gaan lezen daar in die huis. Nee. Nee. Ik heb de lantaarn niet zo. Ik kom net eens aansteken. Oh, goed. Doe het stil, drank. Niet beweer. Je hebt voor mij gelieg. Ik moest er nooit zoiets doen. Iemand. Was hij alleen? Ja, meneer de man. Ik heb niemand anders gezien. Wie is hier, meneer? Hij heeft die brief gegeven, meester. Nooit gedacht zijn nieuwe eenaar. Zijn naam is Gillian Woudberg.